Goeiedag en hartelijk welkom bij ons oordenking. Dank je dat je ingeschakeld hebt. Ons gesels oor die gedachte van dit het Jesus nooit gesê nie. En vandaag een baie interessante ene, dat ons kan maar net doen wat ons wil. Het Jesus dit ooit gesê? So ons het gesê, ons gaan het onderzoek naar die woord. So kom, ek lees vir jou gedeelte vandaag weer uit Samuel. 2 Samuel 6 vers 7 sê die volgende: Die toren van die Here het teen Isa ontvlam en God het hom net daar by die land van heiligskennis getref. Hy het op die plek gesterf, langs die ark van God. So die gedachte van, allemaal kan doen net wat hulle wil, dalk het jy al iets daarvan beleef, dat jy achterkom mense manipuleer God om in een sekere prentjie of verstaan wat mense van hom het in te pas. Ek verwys so lig raak na die ou baas daarboe of die ou man, net vandag versigtig wees wat hy in my lewe doen sien. Ek kom probeer God in 'n boksie plaas waar ek gemaklik is daarmee. En as ek dan eindelijk geconfronteer word met sy grootheid en sy heerlikheid, dan skrik ek. En ons sing so graag die lied van God se grootheid en almal sal sien hoe groot is ons God. Sien, ons werk en ons leef en ons bestaan is binne 'n ander koninkryk waar God die koning is van hierdie heerskappy. En waar dit gaan oor my liefde vir hom, waar dit gaan oor my lewe vir hom. Hy is God en ek leef in 'n koninkryk wat anders werk, waar Christus ons van leer. Jesus wat op die water loop en wonderwerke gebeur en goddelike ingryping gebeur. Mag jy ontdek dat dit is nie enige ietsie wat gaan en alles is maar okay nie. Maar dat dit 'n lewe is van oorgawe en sê, Here, jy het dit nooit gesê nie, maar jy het gesê ons moet na u toe kom. Soos ons is, maar daar kan ons ontdek wat het is om in die koninkryk te leef. Ek wil saam met jou bid, dat jy die waarheid ook vandag kan ontdek. Kom ons bid saam. Baie dankie Here, dat ons hierdie keuse kon maak om deel te word van die koninkryk. En dat ons nie hier as God net in 'n boksie wil kom plaas nie, maar dat ons die heerskappy, dat ons die grootheid en die almag sal ontdek, ook in ons lewe vandag. Baie dankie Vader, in Jesus naam. Amen. Mag almal vandag sien hoe groot ons God is. Mag die Here jy baie ryklik seën, dat jy 'n mooi dag sal hê. Totsiens.